wat ons het. Dankie vir dat ons vandag hier sou kon staan. Dankie dat ons U naam kan prys. Dat ons kan sing praise God, praise God. En ons sing dit net omdat dit woord is en ons sien dit met ervaring. Ons sing dit met belewenisheid. En al wat ek vir U wil sê is ek wil sê dankie. Dankie vir alles wat U gedoen het. Amen. Thank you.
Sal gered word.
Hoe kan hulle hom dan aanroep en wie hulle nie glo, ag geglo het nie? En hoe kan hulle in hom glo van wie hulle nog nie gehoor het nie? En hoe kan hulle hoor sonder een wat preek? En hoe kan hulle preek as hulle nie gestuur word nie? So geskrywe, hoe lieflik is die voete van die wat die dag van die wat die evangelie van vrede verkondig en die wat die evangelie van die goeie verkondig. Matteus 24 vers 14 en hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wêreld tot 'n getuienis vir al die nasies en dan sal die einde kom. 1 Korintië 16 vers 24. Vertel onder die nasies sy eer onder al die volke sy wonders. Openbaring 14 vers 6. En ek het 'n ander engel in die middel van die lig sien vlieg met ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan al die nasies en stamme en tale en volke. Markus 13 vers 10. En die evangelie moet eers aan die nasies verkondig word. Psalm 96 vers 3. Vertel onder die nasies sy eer onder al die volke sy wonders. Hierso sê die Bybel vir ons presies wat ons moet doen. Hierso sê die Bybel vir ons presies wat jy as Christen moet doen. Jy as Christen moet gaan en die woord van die Here verkondig. Maak nie saak waar jy is nie. Tot die einde van die wêreld. Nou, einde van die wêreld kan wees tot aan die ander kant van jou kraag. Die mense wat in jou erf is, die mense wat in jou werkomgewing is. So wat sê hierdie vers vir jou? Wat kan jy van hierdie vers af? Wat 'n boodskap word deurgedra na julle toe deur hierdie vers? Kry julle net 'n bevel of raak julle soos ek en ek raak jou opgewonde in die binnekant en ek wil net vir almal vertel hoe goed dit met my gaan en wat die Here vir my gedoen het en alles wat die Here vir my gegee het en al die paai wat die Here vir my oopgemaak het en alles wat die Here vir my al gegee het en gedoen het en ek wil so graag hê iemand anders moet dit ook kry. Ek raak so opgewonde wanneer ek al hierdie verse lees wat die Here vir my gesê het. Hierso, dis wat jy moet doen, dis wat ek al vir jou gegee het. Hierso is jou lewe. Gebruik jou lewe as testament en gaan vertel dit vir almal. Raak opgewonde om oor die Here te praat. Raak opgewonde om uit te gaan en vir enigiemand te vertel van die Here. Raak opgewonde in jou siel, want jy praat van die persoon wat sy enigste seun gestuur het om vir jou te sterf en vir enig van iets wat hy nooit eens verkeerd gedoen het nie. Raak opgewonde om na mense toe te gaan, om na jou werk toe te gaan. Raak opgewonde om na jou seun in sy kamer toe te gaan, na jou kinders in hulle kamers, raak opgewonde om na jou vrou of jou man in sy kamer te gaan en vir hulle te gaan bid. Raak opgewonde om die oggend wakker te word en uit die huis uit te stap. Nie omdat jy moet werk toe gaan nie. Nie omdat jy iets moet gedoen nie. Maar dis 'n geleentheid om iemand te vertel van die Here. Elke dag wat jy opstaan, elke dag, elke geleentheid wat jy kry, wat jy iewers heen gaan, het jy geleentheid om vir iemand te vertel van die Here. Elke persoon wie se hand jy skud deur die dag, het jy geleentheid of om hom te bid of om hom van die Here te vertel. Maar vra hom van hoe gaan dit met jou? Begin met hoe gaan dit met jou? Gaan dit met jou vrou, gaan dit met jou kinders, hoe gaan dit by jou werk? Begin net met dit. En jy klaar deur oopgemaak vir daai persoon te bid. Want of dit goed gaan met hulle of dit sleg gaan met hulle, jy kan vir die Here dankie sê dat dit goed gaan met hulle of jy kan vir die Here vra dat dit met hulle sal goed gaan. So elke oomblik wat ons het by ander mense, het ons die geleentheid om die woord van die Here te versprei. Maak nie saak waar jy is. Maak nie saak wie jy is. Maar sodra ek iewers heen gaan, sodra ek my oë oopmaak, sodra ek my oë in die oggend oopmaak, dat die Here vir my 'n geleentheid gegee om die woord van die Here te versprei. Hy het vir my 'n geleentheid gegee vir die liefde wat hy vir my gegee het om oor te dra aan iemand anders. Ek wil jous gou-gou na 'n video kyk. Dis 'n video wat my nogals baie getrek het van hoe ons as Christene in situasies kom en ons sit onsself en ons dink ek is nie goed genoeg nie of hierdie situasie is nie vir my nie of ek is alleen of dit ek het die pastoor nodig en ek wil gou sê hoe my hierdie video kyk. Salvation. The silence of Christians is often difficult.
outside, convinced by the lies that are about us. I can see that there are a lot of people who need Jesus in that workplace, but I just don't know how to talk to them. Maybe I'm just not called to them. My friends, we don't talk about that type of thing. Besides, I'm still a new Christian myself. Vertel van my pa in die week, toe ek besig is met die preek, en toe sê vir ons het een keer in Pretoria in die môre rondgeloop. Loop ek verby so winkeltjie geloop, en toe ek verby die winkel loop, sê die hele, ek gaan bid vir die eienaar van die winkel. Dit is nie man, in die middel van die mall, en die mall is groot en besig en as, die altyd mense in en uit, en ek sê toe nie man. En sê ek is so 5-10 meter verder geloop en die Here sê vir my, gaan bid vir die persoon en hy kan kom. En ek is weer en kyk, ek het my vriende en ons gepad en anders en ek sê nee man, ek, nee. En ons is seker nog so 5 meter geloop, toe draai my vriend om, toe sê ek, ek gou vir iemand gaan bid. Toe draai om te loop en iemand het die Here vir my gesê en ek gaan bid. Dit is so skam gekryd, ek kon nie vir my winkel gestap met my vriend en iemand. Toe skrik ek daarna. As jy nie vir die Here doen wat hy vraag nie. En ek het die laaste tyd met die koffiekroeg het ek vir hulle challenges gegee. Elke keer ek is by mekaar om gegee vir hulle challenge. En ons challenge hierdie week vir hierdie Vrydag verby is om vir iemand te gaan bid. Maak nie saak waar jy is. Maak nie saak by wie jy doen, maar net om vir iemand te gaan bid. En as die Here vir jou sê, gaan bid vir daai persoon, gaan, gryp alles, trek jou moed met mekaar, en loop in en gaan bid vir daai persoon. Want ek vir hulle gesê, my grootste vrees, is die Here vraag van wat ek sal doen, en ek sê, weer vir hom nee, en die Here kom, en hy sê vir my, ek ken jou nie. Daai dag het ek vir jou gevra, om dit vir my te gaan doen, en jy het vir my gesê, nee, ek ken jou nie. Dit is my grootste vrees, is om nie die geleenthede te gebruik wat die Here vir my gegee het om te doen wat hy gesê het om nie. Nie die geleenthede te gebruik wat die Here vir my gegee het om die woord te versprei. En ek kan nie dink wat daai ou se lewe deur ons gaan. Ek het nie
wat my vriend vir hom gebid het nie. Ek weet my vriend was ek so 10 minute daarop gewees en vir hom gebid wat hy uitgestap en ons het gaan vlieg uit. En ek wil nie weet waar daai ou se lewe vandag sou wees as een van ons nie geluister het. As een van ons nie daai geleentheid gevat het en na daai persoon gegaan het. Ek weet nie waar hy is nie. Wat hy doen met ongelukkig my sending werk, die helfte van die mense wat jy bid gaan nie nooit weer van hoor nie. Maar ek het genoeg geloof en genoeg vertroue in die Here vir wat ook al daai dag gebeur het. En daar ook na vir die Here geluister. Ook vir iemand gaan bid, ook vir sy kinders gaan bid, ook huis toe gegaan in daai dag en vir sy vrou of sy kinders of sy ma of enigiemand kan vertel het. Vandag het iemand oor my ingekom en hulle het ietsie met my gedeel. Dit is al wat dit vat. Dit is na een persoon. En toe gaan ek na die Bybel toe. Toe dink ek nou, was almal in die Bybel sê nou. En wat het hulle gedoen? Ons kyk partykeer verby die mense, ons lees hulle storie, ons vat hulle storie in en ag, dis so verskriklike mooi storie. En maar het ons agtergekom wat hulle gedoen het. In 2 Konings 5 vers 2 praat hulle van 'n klein dogtertjie, naamloos meisie uit Jerusalem, is as 'n slaaf vasgelei in Assirië geneem. So sy is as 'n slaaf gevat en sy is in Assirië ingevat as 'n vreemde. Sy het die keuse gehad en sy is in die land gevat. Sy is weg van haar familie af en sy het 'n meester gekry met die naam van Naaman. En Naaman was die kaptein van die Siriëse weermag gewees, die oorlog gewees. En alhoewel almal opgekyk het na hom, het hy malaats gehad. En hier is hierdie klein meisiekind in 'n vreemde land, vreemde mense, vreemde meester. En sy ding van sy, maar sy weet van iemand in haar tuisland met die naam van Elisia, profeet van God. En sy weet hy het genoeg krag om vir hierdie man gesond te maak. En hulle sê dat sy het so 'n getuienis gehad onder die mense met wie sy gewerk het, dat hulle opgetree het op die inligting wat sy gegee het en nooit haar motiewe bevraagteken het nie. Hierso sit jy met 'n klein meisiekind in 'n vreemde land, verkoop as 'n slaaf, en sy sien haar nuwe meester sit met 'n siekte en sy onthou dan aan die ander kant waar sy vandaan gekom het, is hy iemand wat hierdie man gesond maak. En sy het so 'n goeie verhouding gehad, het so 'n liefde in haar gehad, dat niemand in haar land het waar bevraagteken. Niemand het gewonder hoekom sy hierdie meisie ons terugvat na hierdie land toe. Dan het ons vir Esther. Esther wat sy lewe in gevaar gestel was, en wat sy groot en om wie sy was. So as 'n Jood gewees, hoor die koning sê kan die Jode oormaak en sy het haar lewe in haar posisie gesit om haar mense te beskerm, om mense te red. Dan is so Jona wat gestuur is, wat 'n perfekte sending storie het, wat gesê is gaan daar doen, hy met die Here gestry en die Here vir mooi weer teruggebring op sy rigting. Dan het ons een van my gunstelinge, het ons vir Daniël ook as 'n kind weg van sy huis af gevat. Maar van die jong man af het hy geweier om God se woord aan die kant te sit. Van die jong man af het hy geweier om God se woord aan die kant te sit. En hy het God se woord gehou, God se maniere gehou. En later toe kon hy sien hoe goeie leier word hy. En later het hy homself in 'n leierskap posisie gesit. En deel van sendingwerk is, en dis kom so baie van Daniël hou, deel van sendingwerk is nie almal gaan altyd van jou kant toe gaan nie. Nie almal gaan saam met jou stem met wat jy gaan doen. Maar as jy deurdruk met jou geloof, as jy deurdruk in wat jy glo, as jy vas staan in wat jy glo, as die Here altyd op hom lê. Toe Daniël ouer was, toe daar klaar manne gekom het en van hom gehou en na die koning toe gaan sê,
kom ons maak 'n wet. Ons sê vir die volgende 30 dae mag jy vir geen god, vir enige iemand bid, geen koning mag jy bid nie. En Daniël was gevang en hy was in 'n leeukuil gevang. En hy was toe by die leeukuil uitgehaal sonder enige merkie op sy liggaam. Sonder enige iets. En Daniël was die koning sê toe dat die God wat Daniël aanbid is 'n ware God. Die God wat Daniël aanbid is 'n ware God. Dat die leeu's niks aan Daniël gedoen het nie. Van 'n klein mannetjie af het hy vasgeglo in die Here, geglo wat die Here doen en geglo wat die Here beteken. Hulle het dit gesien in sy lewe. Hulle het gesien net omdat hy geglo het in die Here, net omdat hy nie die Here se goeders een kant toe wou gestoot het nie. Net omdat hy nie daai tyd die wêreldse pad wou gevolg het nie. Het hulle klaar gesien 'n goeie leier was hy. En het hulle baie goeie leierskapposisie opgeneem. En deur sy moeilikheid, deur sy straf wat hy gesit het, kom die koning en die koning sê toe: "Hierdie man kan met 'n ware God." Dan het ons vir Sadrag, Mesag en Abednego, ook drie van Daniël se vriende. En koning Nebukadneser bou toe 'n afgod en sê almal moet die afgod aanbid en hierdie drie besit maar. Hulle gaan nie dit doen nie. Julle ken die storie. Hulle word toe in 'n vuur oorgegooi. As drie. Toe staan vier van hulle. En dan bly vier oor uitgestap as drie van hulle. En daar was niks vir hulle. Nie eens 'n arm op hulle arm was geskuif. Die vuur was so warm geweest dat die ouens wat in die vuur gegooi het, het uitgebrand. Dis so warm as vuur. Maar hulle stap uit. En daar's nie 'n haar op hulle geskroei nie. En koning Nebukadneser sê dat hierdie drie mans is toegelaat om hulle God te aanbid enige manier, enige plek, enige tyd net van hulle wil. Deur hulle lewens, deur hulle getuienis, die manier hoe hulle glo het in God, deur die moeilike tye, wat vir jou wys, as ek in God glo en ek stap 'n pad saam met God en ek gaan nooit af van God se paadjie nie en ek hou God se woord, maak nie saak waar ek beland nie, God sal my beskerm. God sal my deur die leeu's bring. God sal my deur die walvis bring. God sal my deur die vuur oond bring. En nie een keer was hulle alleen gewees nie. Elke keer was God by hulle gewees. En elke keer as hulle uit hulle moeilikste stryd uitgekom het, het God se naam hoor uit hulle uitgekom. En dan het die koning van die plek gesê, hierdie man, hulle dien 'n ware God. Laat hulle gaan, laat hulle enige iemand dien wat hulle wil. Laat hulle God gaan dien net wanneer hulle wil, net hoe hulle wil. En dan kry jy vir Johannes die Doper. My gunsteling sending. Hy het nooit weggegaan nie. Hy het nooit na vreemde lande toe gegaan nie. Maar Johannes het die vermoedigheid gehad om te preek. Johannes het geweet dat die fokus is op Christus en nie op homself nie. Johannes het soms getwyfel, maar het altyd die Here se rigting gevolg. En Johannes het die mense in Jesus se naam gedoen. Amen. Hy het nêrens gegaan. Johannes het nie na gevaarlike plekke gegaan. Dit was nie wat nie. Hy was daar waar hy was in sy omgewing, sy werk en hy het dit gevat en hy het 'n sendeling geword en hy het mense in die Here se naam gedoen. So net om 'n sendeling genoem te word, beteken nie jy hoef 2, 3, 4, 5000 km van hier af te gaan nie. Dit beteken nie jy hoef waar ook al te gaan nie. Jy kan gebruik die plek waar jy is. En dis hoe Johannes begin sê. Johannes het gevat wat rondom hom was. Hy was nie bang om die Here se woord te preek nie. Hy het geweet die fokus is op die Here. En hy het die mense rondom hom in Jesus se naam gedoen. Hy het die mense gevat en hy het hulle na die Here dan het ons Filippus. Nou Filippus is bekend vir die uitvoering van die evangelie
na Samaria, na die Samaritane toe, en hy het in die stad van Samaria tot grootskade gepreek, en toe die Here hom gevat, ag die Heilige Gees het hom gevat, en vir hom weg van die skade afgelei, en hom gelei na enkele persoon in die woestyn. En een persoon, Filippus preek vir die skare, en die Here sê, kom bid vir die enkele mens, kom bid vir die een persoon die so buiten. En die man het gesikkel met die boek van Jesaja, het geleen die boek van Jesaja gelees, en met dit het Filippus aan toe gekom, en hy het die skrif het hy gewys hoe hy gered kan word, en Filippus het die ou tot redding gebring, hy het hom gedoop, en hy het omgedraai en het teruggegaan, waar die Here hom gestuur het in die kerk. En dan kry ons vir seker een van die grootste sendinge in die Bybel, kry vir Paulus. Paulus, die meeste van die stede besoek, die meeste van die stede wat as Christelike stede vandag bekend staan. En saam met Paulus het die vir Barnabas gehad, en hy en Barnabas het later ook gespeeld, en hulle het ook hulle paaie gevat, en hulle het ook in verskillende stede gehad, en dan die vir Priscilla en Aquila gehad. En dit was 'n paar keer wat bekend geword het om die Bybel te leer. Hulle het nie daarop aangebring om, want hulle het saam met Paulus gegaan, en hulle het daarop aangebring om saam met Paulus uit te reis nie. Hulle het 'n behoefte gehad om Bybelsonderwysers gesien, en hulle het die behoefte gevul en die geleentheid gevat om Bybelsonderwysers op te lei daar waar hulle was. So hulle het ook weer eens die kans gehad om na al hierdie nasies toe gegaan, en die Here het hulle behoefte gegee van hierso, dit is hierso nodig, hierso. En uit hulle het ons van Paulus. En Apollos was 'n man wat goed gepraat het, en het woord van God duidelik verduidelik. Nadat hy Efesus verlaat het, en dis nou vandag in Turkye, het hy na Griekeland verhuis, en hierdie man word gebruik deur die Jode in Griekeland om oortuig dat Jesus Christus is. So hierso het jy nou 'n klomp name wat uit die Bybel uitkom. En hulle almal het 'n verskillende doel gehad. Elkeen van hulle het 'n doel gehad van die Here het hulle woord gegee. Die Here het hulle pad gegee, 'n pad gegee. En hulle was sendinge in Jesus se naam. Daar waar hulle was, daar ver waar hulle gaan het, al was hulle in 'n vreemde land, kon hulle terugkom na hulle eie land. So die Here het altyd vir hulle daai ding gegee. Maar al wat hulle moes gedoen het, hulle moes die Here gehoor het. Hulle moes die Here se woord by hulle gehou het. En hulle moes met die Here se woord gestap. En deur al die moeilikheid wat hulle gegaan het, het die Here se naam altyd sterker daar uitgekom, want hulle het nooit van die Here se woord afgegaan. Hulle het altyd die Here se woord by hulle gehou. En ek het al baie in my sendeling werk en sendeling belewenisse, belewe jy dat jy baie keer, as jy nie tyd spandeer in die woord is, nie die woord by jou het, as jy nie daai aandag gee aan die woord, dan kom jy baie keer by 'n sending plek uit. Jy vra vir die Here, Here, vir wie moet ek bid, waartoe moet ek gaan, en was niks. En dan kom ek agter, maar ek het nie my gedeelte gedoen nie. So nou kan ek nie die Here se gedeelte doen. Ek moet my gedeelte doen. Ek moet my tyd, my energie, my krag, my lewe in die woord gaan sit. En ek moet dit deur die woord bring sodat die Here my kan gebruik waantoe hy my vat. Of dat die Here my kan gebruik vir waar ook al ek sit. Ek het nog een video wat ek vir julle wou hê. Van 'n man wat agtergekom het dat dit maak nie saak wat hy doen nie. Hy het nie 'n fancy werkie. Hy het nie baie geld nie. Maar net in die posisie wat hy is, kan hy die woord van die Here elke dag vir iemand versprei. Dis 'n bietjie lekker.
What if Jesus cut your hair? Strange thought, right? But the Bible says, would he even take Christ? So do people see Christ in you at your workplace? They do at Sam's. The barbershop here is my mission field. Being a barber, you get to cut people's hair every 3 weeks or so. So if we can build relationship with people, then they can kind of see Jesus in us as he is revealed through whatever we're doing. And I can see Christ revealed in Sam, even as he took a call from a client. Just today, a man called up and wanted to make an appointment. We didn't actually have any room, but I immediately heard God say, take on this appointment because he needs prayer. And then as soon as he sat in the chair, he immediately said that his brother had cancer. And then I was able to pray about it. Too often, as Christians, we see our workplace as a burden instead of a mission. What if at your workplace is a mission field and you just don't even realize that it's right there? Think about how Jesus can be in that workplace. It's more than just your actual work. It's about influencing people's lives and showing them the heart of God. Het gebruik wat rondom is, het gebruik is in omstandighede wat hy is. Hy is 'n haarkapper en hy gebruik sy haarkapper posisie om uit te reik aan mense wat elke dag rondkom. Selfs al het hy nie plek nie, maak hy vir hulle plek. Want hy het gesê, die Here het vir hom gesê, maak plek. En om vir Here vir jou te sê om plek te maak beteken dat jy tyd in die woord spandeer. Jy moet tyd in die woord spandeer om van die Here af te hoor. En die Here het met hom gepraat. En as die Here geluister, maak hom hy van 'n man gebid het as 'n vrou deur kanker gaan. En dis wat hy doen. Hy gebruik elke geleentheid van sy dag wat hy opstaan. Gebruik hom uit te reik wie ook al deur sy deure stap. Wie ook al na hom toe kom, gebruik hy daai geleentheid om vir die Here te deel. En die grootste sending van hom al, Jesus Christus, hy is gestuur van sy huis af, hemel, na vreemde plek op die aarde. En hy het sy lewe gebruik om vir die mense te wys om by die Here uit te kom. Sy lewe was 'n voorbeeld geweest. Nie altyd wat hy gesê het nie, maar net die manier hoe hy daar was. Net ietsie wat hy anders gedoen het. Net by die verskillende plekke wat hy ingegaan. Net sy, net ek wil sê Afrikaanse woord, maar net sy presence. Ja, teenwoordigheid as ek. Net sy teenwoordigheid in 'n vertrek het almal klaar geweet hierso. Hierso is die man wat ons voor moet luister. Hy was 'n laaitjie gewees. As ek dit so kan sê. Hy was 'n laaitjie gewees en hy het die slimste ouens in die kerk gehad wat besig is om hom te luister. Sy ma het 5 dae nie eens geweet waar hy was nie. Ek weet nie of julle ouers dit kan imagine om vir 5 dae iewers heen te gaan en die eet vir die kroon waar jou kind is. Maar net sy teenwoordigheid, net sy leefstyl die mense aan die Here toe gedra. Nou wil ek jou vandag vra, wat beteken dit vir jou om die woord van die Here te versprei? Wat beteken dit vir jou? Wanneer was die laaste keer wat jy vir iemand van die Here vertel? Wanneer is die laaste keer wat jy met iemand gaan sit het of verbygeloop het en jy het hulle van die Here vertel? Wanneer is die laaste keer wat jy net met enigiemand oor die Here gepraat het? Wanneer is die laaste keer wat jy en jou man of jou vrou of jou kinders of jou gesin oor die Here gepraat het? Wanneer is die laaste keer wat jy as 'n familie gaan sit het en jy het oor die Here gepraat het en die woord van die Here? Ek vir julle nou sê as jy dit nie by julle eie gesin kan doen nie, dan baie moeilik raak as jy praat hier oor iets. Dit begin by julle. Ons in die kerk, in die huis. Net om met jou gesin eers te praat. Gesels net met jou gesin. Kry gebed weer terug.
gesels met jou man, gesels met jou vrou, gesels met die persoon wat in die tyd kom werk, in die huis kom werk, gesels met hulle oor die Here. Hulle is elke dag daar. Jy sien hulle elke dag. As jy wakker word, is jy eerste geleentheid langs jou in die bed. As jy getroud. As jy nie getroud is, jy dan blijf persoon nie daar. Maar as jy wakker word, jou eerste geleentheid om vir iemand te bid, die jy rechts aan jou maak. Of is in die kamer net in die gang af. Die heel eerste persoon, die heel eerste geleentheid om vir iemand van die Here te vertel. Om die Here se blessing oor te dra, se liefde oor te dra. Die reg langs jou in die bed. So ek hoef julle ook hierdie week kerk. Ek wil vir julle ook 'n challenge gee. Nou vir oggend se gebed aan. As jy daar vir daai deur ry stap. Gaan sprei die woord van God. Gaan vertel vir iemand van God. Gaan bid vir iemand. Wat is dit jou seun by jou? Wat is dit jou dogter by jou? Wat is dit jou klein kind? Al moet jy nou opper maak. Dit werk ook. Wie ook al werk uit. Maar ek vind een challenge kan geef. So my like die jaren uit te stap vandag. En te weet, jy is die kwart. Ek het jy so pas gekom. Die Heere het jy so pas gekom, so jy moet twee kwart. En ek weet jy dat al die kwart. Om by die jaren uit te stap. En vir iemand gaan vertel van die al is dit die werker op die plaas, die werker op die huis. Al is dit een verkoopsman wat die deur instap. Al is dit iemand wat een kamer kom hier vir die dag. Maak jy saak uit. Gebruik die geleentheid, sodra jy hulle groet. Kan ek vir jou bid. Hoe gaan dit met jou? Net daai klein geleentheid. Gryp daai geleentheid en vertel vir iemand van die Here. Gemaak seker, wanneer iemand vir jou vraag, wanneer laas het jy oor die Here gepraat en jy sê nou net. Of kom ons doen dit sommer nou. Moenie kerk toe kom, elke Sondag, en net inneem. Kom kerk toe, word verfris, gaan uit, gaan deel wat vir julle gepreek is. Gaan deel vir ander mense wat vir julle wat daar vir julle gesê was. Sodra jy daar uitloop, wat ook aan die mense by jou is, wat hulle voel die Heilige Gees, is hier so, hier is iets in hierdie oukie, hier is iets in hierdie vrou, as iets in die tannie, sy geaardheid, net die manier hoe sy loop, net die manier hoe sy smile, as iets van hulle, die Heilige Gees is op hulle, en hulle wil meer van dit weet. En dis jou geleentheid, vir haar persoon te vat en vir hulle van die Here. Here, ek bid vandag en ek bring elke persoon die sekoning na u toe. Vra dat u hulle harte, hulle oog, hulle oog, hulle geeste, alles sal oopmaak. Nie net hierdie week hierdie weer, maar vir die maande te kom, vir die jare te kom. Die Here, dat ons nie aardig sal voel nie, dat ons nie skaam sal voel nie. Maar die Here, dat ons sal trots wees op die woord van die Here. Dat ons sal trots wees om oor u te praat. Dat ons sal trots wees om u woord te versprei. Of het met 'n vreemdeling is, of het met iemand in my huis is. Maar die Here, dat ons daai geleenthede sal vat in die Here. En ek bid vandag dat u vir ons die regte woorde sal gee, die regte gereedskap sal gee en die Here wat ook aan ons in u woord spandeer. Dat u dit vir ons sal uitlig. En ek vra net dat u net met elke ene van ons sal wees. En 'n oorstorting van liefde. Die Here, ek vra net vir 'n oorstorting van liefde oor elke persoon in hierdie kerk. Maar ook kan u verby iemand stap. Maar ook kan u klaar met daai persoon gepraat het. En dan loop weg van u af en sê hulle, daar's 'n man, daar's 'n vrou van God. Daar's 'n man, daar's 'n vrou.
God aan die dag gaan bid. En ek bid dit vandag vir elke liewe persoon in die kerk. In Jesus naam. Thank you.